daar sê. Goed, ek sien, ek is lewendig op Facebook, so alles is goed daar. Ek gaan net wacht tot precies 8 uur voor ons gaan begin. Hier by my, waar ek in die wereld is, is het een nat, reënerige herfstdag. So grys en grauw. En een vriendin van my is oomlik in Suid-Afrika, hulle hou vakantie in Belito. En dan sit sy al die mooie foto's van die see. En hoe mooi dit daar Natal is. En dan verlang ek so verskriklik huis toe. Maar ons is hier en ek wil vanavond regtig dit bietjie anders doen as gewoonlik. Ek gaan net vrae antwoord. Ek gaan net met jou praat. en net een bietjie vrae antwoord wat ek die laaste tyd van mense gekry het. As jy my dalk nie ken nie, my naam is Marisa Haasbroek. Ek is 'n veteraan tuiskoolmaam. My twee kindertjies was nooit op skool nie. Dis nie kindertjies nie, dis al groot. Johannes is op die oomblik, hy werk as die hoofredakteur van sy studentekoerant en is 'n betaalde posisie, so dis amper soos 'n internskap. Hy kou lekker harde bene bytyd daar, is moeilike werk as baie mense wat hy moet, weet hy moet met dekane en goed saamwerk, so is baie stresvol. Maar vanoggend het hy met sulke blink oë na my toe gekom en gesê, mama, dit was so 'n goeie story, dit was so 'n goeie onderhoud wat ek gedoen het. Maria is in animasie, sy sal graag vir 'n plek soos Pixar of Disney wil werk, as ek dit vir mense sê, dan weet hulle wat sy doen, en sy het omtrent so 2 weke terug het sy al eerste groot mens werk gekry, wat sy nou betaal word om animasie te doen, is nou nie vir 'n groot atelier nie, dis vir 'n televisiestasie. So, as ek terugkyk oor my kinders en oor tuisonderwijs, dan voel ek, dit was nog steeds die regte ding, ons het die regte besluit geneem. Goed, ek gaan vandag dit anders doen en kyk, as daar mense is, as jy met my praat dat ek net gaan kyk op 15 minuut Afrikaans, of ek jou dalk miskien kan gids nie, dit moet ek nie doen nie, ek moet nie myself, as mense is, as jy met Excuse nie, dit gaan nie werk nie, my kop is te die mekaar, ek in die twee plek, koncentreer nie, so, as jy op Zoom is, en jy wil vraag hier vraag, gaan ek kyk of ek het kan antwoord, as jy vraag op Facebook het, gaan ek vir jou vraag, dat jy dit net vir my intik, en ek sal terugkom dier die loop van die week, en ek sal kyk of ek die vraag kan antwoord. En miskien, wie weet, in die volgende aanbieding, gebruik ek dalk jou vraag, omdat ek sien dat baie maas met die spesifieke vraag antwoord. Jammer, ek het gedag, ek kan probeer kyk of ek op Facebook kan antwoord, maar ek kan nie. Goed, so kom ons spring weg. Ek het so rikkie terug, so 2 weke terug het ek 'n brief gekry, e-pos gekry van 'n ma, en sy het dit vir my gesê. Ek het 'n taak aangepak en ek weet nie waar om te begin nie. In elke mens se lewe moet jy 'n kursus deurloop om professioneel te wees. Maar ek het al gesoek op Google, in die biblioteek, en ek het al mense gevra wat ek moet doen om 'n ma te wees. Maar ek kom net nie reg nie. En dit het nogal my hart gebreek toe ek hierdie ma se briefie lees, want ek het 'n vermoede, baie mamas is op hierdie stadium van die jaar daar, dat hulle net voel, ek is 'n slegte ma en ek weet nie hoe om dit reg te stel nie. Ek weet nie om dit te doen nie. Nou, as jy vanaand daar is, wil ek vir jou 'n 3-stap proses verduidelik, om jou net so'n soort van uit daai moeras uit te kry. Die eerste stap gaan klink of ek vir jou preek. Dit is nie die idee nie. Ek wil jou nie laat skuldig voel nie. Maar ek wil vir jou vra om te begin deur jou seëninge te tel. Weet, in die kerk waarin ek groot geword het, het ons so 'n liedjie altyd gesing van tel jou seëninge, tel hulle een vir een, kyk hoe goed dat God dit met jou meen. En ek wil jou aanmoedig om dit te doen. En eintlik is daar 'n vreeslike goeie wetenskaplike rede daarvoor. Dit het te maak met hoe 'n mens se brein bedraad is. Ons is geneig om op die negatiewe te fokus, want dis belangrik dat ons gevaar kan raak sien in ons omgewing om te kan oorleef. So, jy weet dit eintlik, as jy kyk na hoe ernstig jy kritiek opneem in vergelyking met 'n kompliment, jy heg baie meer waarde aan die kritiek. Dit het te maak met daai negatiewe vooropgestelde idee wat ons het. So, wees bewus daarvan dat jy dit doen. So, as jy moedeloos voel, sê net vir jouself, wag 'n bietjie, dis daai oor negatiewe gevoel van my brein, daar's niks verkeerd met my nie, dis net my brein wat my probeer veilig hou. Maar hoe kom jy daar uit? Jy tel jou seëninge. So, as jy voel dat jy totaal moedeloos is, vat 'n pen en papier, regtig mismoedig toe, jy moet sien hoe skryf jy jou gedagtes neer. En maak 'n lysie van 10 goed waarvoor jy dankbaar is in jou lewe. Dinge wat werk in jou lewe. En weet jy, as jy sukkel om goeders te kry, maak dit sulke eenvoudige goed soos ek het 'n dak oor my kop, ons het genoeg om te eet. My kinders kan praat, my kinders kan, weet, regtig gaan vir basiese goed, as dit vir jou voel of jy
regtig niks kan regkry nie. Al wat ons probeer doen is, ons wil net jou brein uit die negatieve lus uitkry wat hy net moeilikheid sien. Want jy sien, die ander probleem is met so negatief is, en as jy so verskriklik in jouself twyfel, is dat jy maak jouself dom. Stress maak jou stupid. As ek dit so kan stel, jy is asof jy oogklappe aankry, jy kan glad nie sien wat se moontlikhede is daar uit nie, wat se planne kan jy maak nie. So die eerste stap, as jy voel dat jy totaal en taal en al in een moeras sit van depressie, gaan skryf net eers alles neer wat werk, gaan skryf neer waarvoor is jy dankbaar in jou lewe. Dis die eerste stap. Die tweede stap is, pas op vir swart en wit denke. Ek weet, dit is, as ons daai sulke stellings maak, soos niks werk nie. Ek weet glad nie wat om te doen nie. Daai alles is net swart of wit. Daar's geen skakering dat party goed werk of party daar werk nie. Of weet, sulke sinne soos nooit of altyd of niemand of glad nie. Al daai soort van sinnetjies moet soos vir jou soos 'n rooi robot wees wat aankom. Wag 'n bietjie. Praat ek nou die waarheid? Is dit die waarheid dat alles in my lewe nie werk nie? So wees versigtig van daai swart en wit denke. Dit sluit natuurlik ook aan by negatiewe vooroordeel wat jy het, dat jou brein dadelik vir die negatiewe gaan. En nou die derde stap, stap nommer 3. So eerste stap is tel jou seëninge, en die tweede stap sit die rooi robot aan vir daai alles of niks tipe van denke. Die derde stap is beskryf presies wat die probleem is. En dis iets van my ek ook sukkel. Ek raak ook maklik oorweldig. Ek is ook iemand wat maklik bang raak, wat sê dit werk nie, en my doodskrik. Ek is in dieselfde bootjie as jy, maar ek het ook al gesien hierdie ding werk. So as jy presies vir jouself kan definieer wat die probleem is. En hier is ons 'n slagspreuk wat ek nou onlangs geleer het. Soek die data, nie die drama nie. Soek die data, nie die drama. Reg, so kry die feite. As jy sien byvoorbeeld, my kind se wiskunde is hopeloos. Presies waarmee sy sukkel? Is dit net optelsomme of is dit net aftreksomme of is dit net die 7-maal tafel? Dis 'n moeilike een in elk geval. Nou, so as jy presies kan sê, maar wag 'n bietjie, waarmee sukkel hy? My kind kan glad nie skryf nie. Wat bedoel jy? Is dit die lettertjies wat hulle nie kan maak nie, of kan sy nog nie sinne aan mekaar sit nie? Want sodra jy die probleem baie baie mooi vir jou in jouself geformuleer het, skielik kom daar oplossings, kan daar antwoorde kom. So as jy voel ek is 'n slegte ma, ek weet nie wat om te doen nie, volg net hierdie 3 stappe. Tel jou seëninge, wees versigtig vir alles of niks denke, en dan beskryf net eers jou probleem. Baie mooi, volledig. Presies, waarmee is dit wat ons sukkel? En dan gaan jy sien, dan gaan daar sommer klaar vir jou al moontlikhede begin oopgaan. Goed, dit was die eerste vraag, is daai e-pos wat ek gekry. Dan die ander een wat ek nogal hierdie week gesien het op Facebook groepe is, ek stel voor dat jy in die laerskool jou eie ding doen, dat jy nie 'n leerplan of iemand anders se leerplan volg nie. Dan vra die ma's, maar hoe weet ek my kind is dan op standaard? Hierdie vraag kom ook baie keer op. Kom ons trek hom bietjie uit mekaar uit en ons pleis hierdie storie bietjie uit. As 'n skool sê die kind, dit moet op standaard wees, dan beteken dit so min of meer, hulle wil die werk gerig hê op die gemiddeld. Hulle wil nie te vinnig werk vir die kinders wat baie stadig is nie, maar die kinders wat vinnig is, moet nou maar bietjie aanhang, want ons werk hier in die middel rond. So dis verskriklik belangrik dat 'n mens iets soos 'n standaard het, wat dit ook al beteken, as jy met groot groepe kinders werk. Die skool, hulle, en dis nuttig, nee, dis nie dat hulle sleg is wat hulle dit doen nie, dis hoe jy 'n klas van 30, 40 kinders hanteer. Jy gaan besluit min of meer hoe moeilik gaan die somme wees, of hoe maklik gaan die somme wees, dat ek hierdie groep in die middel die meeste kan bereik. So, nou vra jy daai vraag, terwyl jy eintlik jou kind uit die skool gehaal het, en jy hoef nie 30 kinders, 40 kinders te kan behartig nie. Jy kan fokus op hierdie een klein individu. Reg, so, en nou wil ek vir jou sê, as jy baie stres nog oor tuisonderwys, as jy dit so pas begin het, en dis net vir jou te erg om te dink, ek moet sonder 'n curriculum werk dan met 'n curriculum. Doen dit vir die eerste 3 of 6 maande of die eerste jaar. Jy gaan agterkom dat dit baie werk is en dat dit baie onnodige werk is. Daar's baie besig hou in skole wat jy nie nodig het in tuisonderwys nie. Onthou, jou werk en jou leer, die leerervaring is gekonsentreer. Dis jy en hierdie enkel kind.
Wel, jy gaan nou met al jou kinders werk, maar jy gee ons aan een kind op 'n slag aandag. En daar is 'n makliker manier om te tuiskool. Jy kan het meer geniet en jy gaan beter resultate hê as jy wat ek noem ontwerper onderwijs kan aanpak. En dit, as ek het vir jou so kan stel, ek was nooit baie goed met ijskaats nie, maar ek kan onthou toe ek die eerste keer gaan ijskaats het ek aan die reling vastgeklauw, soos 'n drenkeling aan 'n lewensboei. Ek het dit net nie gelos nie, ek het so al in die ronde gegaan, en ek het nooit daai eerste keer dat ek geskaats het in die middel van die baan gekom nie, ek was te eenvoudig te bang. En ek wil amper vir jou sê, as jy die nodigheid vind om net eers aan die reëling vast te hou van 'n curriculum, wat 'n curriculum verskaffer vir jou gee in die eerste jaar, hê genade met jouself, en dan doen jy dit so. Maar as jy bereid is om die reëling te los, dan kan jy na die middel van die skaatsbaan te beweeg, en jy gaan skaats, en jy kan, natuurlijk is daar 'n kans dat jy gaan val, maar jy kan weer opstaan, en jy kan weer begin, en jy gaan net soveel meer vryheid hê, en jy kan eintlik meer dinge doen. En nou sê jy vir my, maar wat moet ek vir my kind in die laerskool leer? Ek wil nie hulle met hierdie werfhoenertjies wees wat niks leer nie. Ek verstaan dit heeltemal. So kom ons tree net terug en ons dink 'n bietjie, wat moet 'n kind in die laerskool leer? En ek het dit nou al 'n paar keer gesê, maar ek weet daar's nuwe ma's wat bykom, so ek gaan dit weer herhaal en dalk het jy net vandag nodig om dit te hoor. So ek gaan dit vir jou sê. 'N laerskoolkind hoef net 3 goeder doen. Jy moet fokus op taal, jy moet fokus op wiskunde en jy moet jou kind se algemene kennis so groot as moontlik maak. Wat moet jy in taal leer? Jou kind moet leer lees en skryf. Dis die basiese ding. En as ons nou sê skryf, dan bedoel ek die fisiese maak van die lettertjies, maar ook die grammatika, die in mekaar sit van verstaanbare, betekenisvolle sinne. Reg. So dis die twee, dis daai twee. En jou kind moet lees en jou kind moet begrip kan lees. Dis wat jy wil bereik aan die einde van die laerskoolfase met die taal. Wiskunde, sê, wiskunde, ek sê goed met wiskunde nie. Kom ons maak het weer eenvoudig. Tot omtrent tot einde laerskool moet jou kind leer optel, aftrek, maal, deel en moet van breuke leer. Dis al. En ja, as jy nie sterk is in wiskunde en selfs al is jy sterk in wiskunde, stel ek altyd voor gebruik 'n handboek. Want hulle het vir jou voorbeelde uitgewerk en hulle mag gaan seker maak jou kind kry genoeg oefening, so verseker, want daar's goedkoop handboeke beskikbaar in wiskunde. Daar's wonderlike Engelse goed, maar daar's ook goeie Afrikaanse wiskundehandboeke. Derde een, bou jou kind se kennissisteem uit. Maak jou kind se algemene kennis so groot as moontlik. En dit is eintlik die lekker deel van tuiskool. Want weet jy hoe doen jy dit? Deur hardop vir jou kind voor te lees. Dis al wat jy hoef te doen. Dan sê vir myself, maar jy sê altyd stories. 80% van dit moet stories wees. Hoe kan my kind se algemene kennis met storiekies verbeter? O ja, dit kan. Vooral as jy goeie boeke lees, as jy goeie verhale lees. Want jy sien, in elke storie is daar 'n wêreld geskep. Die skrywer het heen gegaan en 'n klomp kennis ingebou in die storie in en jou kind kry dit op 'n heerlike manier in deur 'n storie waarvoor sy brein bedraad is om stories te kan opvang en dit te gebruik. Weet, ek dink dis hoekom die Here Jesus so baie keer gelykenisse gebruik het. Dis 'n storie en dis uitgeweet hoe ons breine werk. Nou kom ons benut daai kennis. Dis hoekom dit so lekker is vir jou kind om stories te lees. Nou moet ek jou ook net verduidelik van 'n kennissisteem is hoe 'n mens werk is. As jy nuwe kennis iets niets leer, dan soek jy 'n ou plek in jou brein waar jy dit kan aanhaak. So dis die snaakse ding is hoe meer jou kind weet, hoe meer kan hy weet. Want daar's al hoe meer en meer plekke waar hy dit kan aanhaak. Nou sê nou maar net, jy mis seker goed wat in die skool is. Wie besluit in elk geval wat die kinders gaan leer? Daar is so baie kennis in die wêreld. Jy kan nie vir jou kind alles leer nie. Maar as jy jou nie daarop toelê om jou kind bloot te stel aan so wyd as moontlike wêreld en die goed waaraan julle gesin belangstel, maar gaan ook 'n bietjie verder en gaan leer ook van dinge wat buite julle gesin se belangstellingsveld is. So ek hoop dis die vraag oor standaard. Standaard werk vir 'n skool. Maar standaard is om groot groepe kinders met mekaar te vergelyk. Maar as jy tuiskool, dan wil jy meer, kom ons sê, in plaas van kwantitatief, wil jy kwalitatief werk. Jy wil op die kwaliteit fokus. Jy wil op die individuele kind fokus. En as jy net perspektief hou van die 3 groot dinge wat jy moet doen, geen probleem nie. Reg, dit was die tweede een. Nou die derde vraag wat eintlik nou aansluit by die tweede vraag. Ja, nee, dis goed en wel. Jy sê nou ek moet nie in die laerskool my eie ding doen, maar as ek nou wil hê my kind moet in die hoërskool terug gaan skool toe, waar kry ons dan 'n rapport?
Dit is die ander vraag wat opgeduik het. En ek verstaan het, ek is so trots op tuiskoolouers wat so hulle kinders belange op die hart dra. Natuurlijk wil jy seker maak, dis vir jou kind moontlik om universiteit toe te gaan of om werk te kry, of met om 'n koers in te slaan en dinge te kan doen. Reg. So, nou wil ek jou net eerstens herinner. As jy kan sien dat jou kind in Engels matriek skryf, met ander woorde in die Suid-Afrikaanse konteks, dat hy of 'n Amerikaanse matriek of 'n Britse matriek kry, het jou kind nie 'n rapport nodig nie. Volgens die stelsels, hulle wil, as jy inskryf vir hulle examens, aanvaar hulle, jy het seker gemaak, jou kind is op standaard en kan aangaan met die werk. Goed, wat eintlik baie vryheid is, maar ook baie verantwoordelikheid. So kom ons ruim, jou kind het nie 'n rapport nodig nie, kom ons ruim die kwestie uit die weg uit, as jy die Engelse optie volg nie. Maar as jy graag wil hê jou kind, as jy bitter graag wil hê jou kind moet in Afrikaans matriek skryf, dan gaan jou kind deur 'n Suid-Afrikaanse kurrikulumverskaffer moet werk. En ek het artikel op my webwerf waar ek al die kurrikulumverskaffers noem en vir jou sê wat elkeen se eksamens is, en ek het ook onderhoude al met verskillende mense wat die verskillende rigtings gevolg het. Dis als jy daar beskikbaar. As iemand daai vraag het, ek kan agterna daai skakel insit. So daar is 'n paar van hulle. Maar nou, die sleutelplekke is gewoonlik as die kind graad 8 is of as die kind graad 10 is. So graad 8 is met ander woorde aan die begin van hoërskool en graad 10 is vir die laaste 3 jaar van hoërskool. En nou sê die maas, maar wag 'n bietjie, graad 10, my kind is eintlik dan nie meer skoolpligtig nie. En dis waar, né? Jou kind is net skoolpligtig tot op 15. So die skool of die kurrikulumverskaffer hoef nie jou kind te vat nie. Daar's nie meer skoolplig nie. So jy gaan moet vir hulle kan bewys jou kind is reg om te kan aangaan met die laaste 3 jaar. Hoe doen jy dit? 2 maniere. Jy kan of jou kind na 'n opvoedkundige geregistreerde opvoedkundige sielkundige toe vat en sy, en dis gewoonlik sy, gaan dan gestandaardiseerde toetse vir jou kind laat afneem wat sê dat die kind op sy ouderdomsvlak se ontwikkeling is. En daai verslag kan jy dan aan die skool voorlê en dan kan jy vir hulle sê, reg, my kind is reg om te kan aangaan met julle werk. As ek jy is en ek werk met so opvoedkundige sielkundige, sal ek amper vooraf vra wat is tipiese items in die toets en selfs my kind voorberei. Maar eintlik as jy deur die hele laerskoolfase gefokus het op daai 3 goed, behoort jou kind laag deur daai toetse en deur daai toets te kom. Dis een moontlikheid. Die ander moontlikheid is dat jy spesifiek die kurrikulumverskaffer Kenweb gebruik. Kenweb se kurrikulums is baie bekostigbaar, dis absoluut, jy werk in jou eie tempo. Hulle stuur net vir jou handboek en jy moet die werk doen. En ek het met hulle gepraat en hulle het vir my gesê, ja, as iemand 'n hele jaar se werk by ons koop en deurwerk, sal ons vir so 'n persoon 'n verslag uitreik om te sê, die kind het sê nou maar graad 7 by ons klaargemaak of graad 9 by ons klaargemaak, dat hulle kan reg wees vir daai volgende fase as jy wil hoërskool toe gaan. Reg, laat ek sien of daar enige vraag is. Ja, nie aan hierdie kant nie. Daar's hoop, daar's moontlik vraag op Facebook, maar ek gaan nie weer myself in probeer aansit nie. Dan kom al die knoppies en raak my kop op te mekaar. Goed, die ander vraag wat ek ook gesien het, wat ek ook vanaand oor wil praat, het te maak oor taal. En dit is, wanneer begin ek met 'n tweede taal? As ons dan nou weet sê dit, ons wil ons kinders in Engels matriek wil laat skryf, gaan ons graag, sê die maas, ons wil so gou as moontlik vir ons kinders begin Engels leer dat hulle Engels lekker sterk is. So ons gaan dit doen, reg? En nou vra hulle vir my, wanneer moet ek daarmee begin? En nou hier is my antwoord. Jy begin met 'n tweede taal as jou kind se moedertaal goed gevestig is. En dit beteken die kind se gesproke moedertaal is goed gevestig. So die kind praat vlot, kom ons sê net maar Afrikaans. Ek neem aan ek praat nou met Afrikaans sprekende mense. Die kind se moedertaal is goed gevestig. Die kind praat vlot in sinne in Afrikaans. Dit gaan wissel van kind tot kind, maar is redelik vroeg, is al hier van tussen 4 en 6 jaar oud, wat jy dan kan begin om vir jou kind mondeling ook uit Engelse boeke voor te lees. Dis al wat jy hoef te doen. Onthou die proses wat ons heeltyd hier gebruik, is daai proses van fonologiese bewustheid. En dit is mense se breine is bedraad om taal se patrone en reëls self af te lei as ons genoeg goeie voorbeelde daarvan hoor. Dis hoe jou kind leer Afrikaans praat. Sy of haar hoor, hulle hoor jou praat en dan tel hulle daai patrone op. So kom jy so baie vir jou kind moet voorlees want dan hoor hulle die beste voorbeelde uit die taal.
Maar jy kan die wonderlike vermoë net so goed gebruik vir enige additionele tale. Die fonologiese bewustheid. So dis net 'n geval van lees hardop vir jou kind voor. Nou, ek dink nie jy moet formeel met Engels begin dat die kind lees en skryf in Engels voordat die kind se lees en skryf in Afrikaans die goed gevestig is nie. So vestig alles eers in die moedertaal en dan beweeg jy na die additionele taal. Maar dan gaan hierdie tyd wees wat daar oorvleeling is wat jou kind se mondelinge Afrikaans al goed genoeg is, maar skriftelik nog nie. En in daai tyd gaan jy vir kind baie Engels voorlees, nog steeds die moedertaal meer, ne? Jy gaan tyd spandeer en vir jou kind Engels voorlees, laat hulle kan begin woordeskat optel, agterkom hoe klink Engels, hoe maak Engels sy verlede tyd en al daai tipe van goed, dood eenvoudig deur voorbeelde te kry. So, die een skrywer wat ek hier wil aanbeveel is Enid Blyton. Enid Blyton word altyd beskuldig dat sy 'n verskriklike beperkte woordeskat in haar boeke het. En dit is wonderlike nuus vir tweede taalsprekers. Dis presies wat ons wil hê. Want dis min woorde, maar die kinders hoor dit elke keer in 'n ander konteks, so hulle tel die Engels net so op. So dis verseker ek onthou Anne Maria was mal daaroor. Ek was omtrent op 7 het ek vir haar uit so 'n boekie uit begin lees, Eight O'Clock Stories of so iets van die aard. Sulke kort storieetjies van Enid Blyton. En dan dis dieselfde woordjies oor en oor, maar sy kon genoeg verstaan dat sy die storie kon volg. So die volgende aand verstaan sy meer en verstaan sy meer. Goed, so ek wil haar graag aanbeveel. Nou, wat aansluit by wat hierdie ma wat gesê het sy is so moedeloos, ek het gedink ons moet 'n ma manifest opstel. Wat is 'n manifest? 'n Manifest is soos 'n beleidsstuk. Is as jy sê, dis my standpunt, dis hoe ek glo. En ek dink ons tuiskoolmaas moet 'n manifest opstel. So ek het begin en jy is welkom om my te e-pos, om op Facebook vir my te stuur of vir my op Messenger 'n boodskap te stuur en te sê wat jou bydra toe. Kom hier toe, dan kan ek dit mooi uitlê. En as jy, dan kan ek dit vir jou, ek kan dit vir jou stuur of ek kan dit vir jou beskikbaar stel, dan kan ons dit uitdruk en ons kan dit dan ons huise plak en sê, dit is wat 'n tuiskoolma is. So ek gaan so lank vir jou my eerste poging voorlees en sê vir wat jy daarvan dink. Ons is tuiskoolmaas. Ons het hoë standaarde vir ons kinders, maar ons het ook ons kinders onvoorwaardelik lief. Ons sorg dat ons kinders veilige, geborge kinderdae het. Ons laat nie ons goed voel oor onsself afhang van ons kinders se prestasie nie. Ons vat verantwoordelikheid vir ons eie emosies. Ons tuiskoolmaas weet ons is 'n sleutelhulpbron in die tuiskoolreis en daarom sien ons altyd mooi na ons eie behoeftes ook om. Ons neem die beste besluite oor leerplanne, werkswyses en roosters wat ons op daardie oomblik kan. Maar ons tuiskoolmaas aanvaar ook dat ons foute kan maak met ons besluite, maar ons ontwikkel nie drama daaroor nie want ons weet ons kan altyd aanpas en veranderings maak. Ons tuiskoolmaas verwag ook dat ons kinders foute gaan maak omdat mislukking deel van die lewe is. Ons maak van ons kinders lewenslange leerders. Ons leer ons kinders om vir hulle self te dink. Ons is opgewonde oor die kans om 'n jong lewe te help vorm. Ons sien ons taak as 'n tuiskoolma as 'n roeping. Ons tuiskoolma soek die Here gereeld op om vir ons insig en leiding te gee, omdat ons verstaan hierdie werk is veral geestelike werk. So as jy 'n bydrae wil maak, ek is baie opgewonde oor hierdie ma manifest wat ek wil opstel, dat ons kan moed en hoop hou dat ons besig is met sulke verskriklike belangrike werk. Ek gaan nou my skerm met julle deel want ek wil gou praat oor een van my kursusse. Bly asseblief ingeskakel want ek het vreeslike goeie nuus oor 'n splinter nuwe gratis hulpbron wat ek hierdie week gemaak het en wat ek dink wat jou lewe baie makliker gaan maak. So ek gaan nie net praat oor 'n betaalde kursus nie. Ek praat ook oor 'n nuwe gratis kursus wat ek vir jou beskikbaar het. Goed, so tot 31 Oktober het ek hierdie spesiale aanbieding wat jy 21 dae na sukses is tuiskom maak kan koop en jy kry stories en gedigte en spel sonder sukkel gratis daarmee saam. Die ma sou regtig baie van 21 dae soos Lucille Greiling het vir my gesê, jou program help my om terug te sit, asem te haal, my varkies almal in 'n ry te kry. Dis presies wat ek wil probeer bereik het, nê? En Jean-Marie Kukumoer, sy sê, ek's nie 'n dag spyt oor die geld wat ek spandeer het om hierdie kursus aan te koop nie. Samantha Venter het vir my laat weet, jou kursus het vir my waardevolle gemoedsrus gegee. Nou, wat gaan jy in hierdie kursus leer? Jy gaan leer wat jou kinders moet leer, wat
ek 'n bietjie oor gepraat het vanavond, maar ek gaan in baie meer diepte daarin, in die kursus in, hoe hulle dit moet leer, hoe jy jou dag moet beplan, en hoe jy vir die toekoms moet beplan. Ons het vanavond ook 'n bietjie daaroor gepraat, toe ek veel van die vrae geantwoord het, reg. So hierdie kursus bestaan uit video's, was 21 basiese lesse, dit is ek en omtrent so 10 minute lang, is nie vreeslik lank nie, maar ek het die video's ook vir jou as 'n klankleer gegee, en die mamas hou baie van hierdie ding, want hulle luister na die klankopnames terwyl hulle ander werk doen. Hulle, die waarheid is, ek is baie lus om my pot gooi te begin, baie binnenkort, omdat ek sien wat klank so goed werk, en dan kan jy aangaan, jy kan was goed opvou, of skoor goed uitpak, of selfs in die tuin werk, of gaan stap, net terwyl jy na die klank luister. So, maar dan het ek ook die hele les vir jou is 'n transkripsie, so jy hoef nie elke keer weer die video te kyk, as jy net iets wil gaan opkyk nie, en dan sal ook 'n een bladsy opsomming van die les, dat jy vinnig kan gaan kyk, o ja, wat ek nou weer daar geleer, as ek wil teruggaan na die les toe. Behalwe vir die 21 basiese lesse, is daar nog 14 bonus lesse, allerhande interessante onderwerpe, hoe leer jy jou kind makliker memoriseer? En wat moet jy doen as jou kind vassteek, as jy 'n regtige probleem het? Ek het gaan kyk waarmee sukkel die maas en ek het nog 14 sulke bonuslesse ingesit. Onthou jy het lewenslang toegang tot hierdie kursus, so jy hoef nie alles op dieselfde dag te doen nie, maar as jy 'n probleem het, kan jy teruggaan na daai les toe. So as jy reg is om daai reëling te los, daai reëling by die ijskaatsbaan en na die binnekant van die ijskaatsbaan toe te skaats, dat jy kan tuisonderrig dit geniet sonder om dinge te oordoen, dan is hierdie kursus net vir jou, is net die een vir jou. So dis die hoofkursus plus die twee bonusse. Spel sonder sukkel is weer 'n keer vir jou as ma bedoel. Ek praat met jou as mama en ek verduidelik vir jou wat is die belangrikste spelreëls in Afrikaans? Wat is die 600 woorde wat enige mens in Afrikaans moet ken? Hoe kan jy brein hierdie neurologie wat ek so baie oor praat? Hoe kan jy dit aanwend om hierdie hele spelmonster makliker te oorwin? Dan is daar ook stories en gedigte, dis 5 video lesse, dis nog 'n bonus kursus. So dit is dan letterkunde, dis jou kind se eerste aanraking met, daar's 3 is oor gediggies en 2 is oor 'n bekende sprookie. So jy kry dit ook vir nie by. Mevrou, jy sê vir jouself, maar wat kos dit? Hoeveel kos dit? As ons nou die waarde gaan kyk van die hele aanbod, 21 dae na sukses as tuiskom maak ons R2000, daai 14 bonuslesse is maklik ek en R100 werd, maklik, ek het dit eintlik baie goedkoop gestel. Spel sonder sukkel kos R299 en stories en gedigte, hy is nie te koop nie, is regtig nie te bonuskursus, hy is ook R299 werd. So as jy nou sien, ons kom by die som, amper by R4000, maar jy kan tot die einde van die maand, kan jy dit kry vir net R2000. Onthou, lewenslank, jy kan altyd teruggaan na die lesse toe. So, as jy reg is om te gaan inskryf, dis die skakel wat jy moet gebruik, olifant.com/21D+bonusse. Maar ek gaan die skakel ook by die beskrywing van hierdie aanbieding sit. En nou daai gratis bron wat ek gepraat het, wat ek net hierdie week gemaak het. Ek weet mense kry swaar en ek weet almal kan nie die kursusse bekostig nie. So ek sê altyd, jy het nie nodig om my kursusse te koop nie. So ek het hierdie week 'n nuwe kursus bekend gestel, sy naam is Gratis en Verniet. En dis al die hulpbronne wat ek in elk geval op my webwerf gehad het, al die gratis hulpbronne, die leeslys in Afrikaans, die lys van wiskunde hulpbronne, hoe weet jy jou kind is op standaard, daai werkboek wat so verskriklik gewild is, en daar's ook 'n video daarby wat dit bietjie beter verduidelik. Ek het al daai goeders gegaan en dit in 'n kursus, in 'n gratis kursus op my platform gaan sit, om dit makliker vir mense soos jy te maak, om toegang daartoe te kry. So al is jy ingeskryf op my kursusse, kan jy nog steeds ook vir hierdie inskryf. Sy skakel is olifant.com/gratis. Ek wil jou net een ding daarop wys is, as jy reeds van my kursusse het, moet jy asseblief net eers inteken op jou bestaande profiel. En jy doen dit daar waar daai spookgesiggie is, daar waar ek die pijltjie getrek het. As jy op daai gesiggie klik, dan sal so 'n spyskaart wat afval en dan gaan hulle daar vir jou sê log in of teken in. Ek weet nie of dit vertaal is nie. En dan teken jy net eers in. As jy dit doen en jy koop dan of jy skryf dan in gratis en verniet, dan is al jou kursusse soos woorde vir Wuma, woorde met Wuma, as jy hom opgeskryf het, is hulle almal mooi netjies vir jou by mekaar. As jy ingaan op jou platform, sien jy wat al die kursusse is. So, doen dit asseblief so. Maar goed, nou, ek sê altyd, jy hoef nie my kursusse te koop nie. Maar nou is dit ook waar, dat menslike sielkinde is snaaks, as ons vir iets betaal,
dan voel het skielik vir ons nou net waarde. Dan voel ons, maar nou moet ons dit gebruik. En soos jy gesien het met die mamas wat 21 dae gekoop het, hulle het regtig ingegaan en hulle het gevoel, ek het 'n belegging gemaak, so nou moet ek die waarde daar uit vir my tap. En dis hoekom, as jy dit enigszins kan bekostig, wil ek jou aanraai, koop hierdie kursusse, want jy, dit kan tuisonderwijs vir jou aansienlik makliker maak. Soos altyd wil ek net sê, my kursusse het altyd 'n 30 dae geld terug waarborg, so ek wil dit vir jou makkelijk maak, dat jy nie bekommerd is om by my te koop nie. So as jy binnen 30 dae agterkom, jy hou nie van die kursus nie, laat weet my asseblief. Dit gebeur regtig baie min, maar as dit gebeur, dan betaal ek jou geld vir jou terug. Reg, so as jy vanavond hiervoor inskryf, jy kry onmiddellik toegang tot al die lesse. So jy kan dit amper binnen 'n dag deel gaan as jy wil. Ek weet party van die maasie, hulle kan nie ophou kyk nie. Hulle kyk net die een lesie na die ander een. Maar onthou, jy het lewenslang toegang en daar's ook 'n verwelkomingsvideo wat vir jou presies verduidelik hoe alles werk. Dan is daar nou net nog 'n paar maas, ek wil net Helene Venter sê, dit is lewensveranderende hulpbron, Nadia Koets het gesê, sy is soveel rustiger en sy is tevrede, en Hester Akkerman het gesê, die kursus het haar siening totaal en al verander. Ek wil net gou hulle sin ook gelees het. So as jy reg is, as jy reg is om te gaan inskryf, daar sy skakel net weer, oofant.com, vorentoe streepie, 21D plus bonusse. Dit is alles wat ek vanavond het. Laat ek sien of daar enige vraag is. Ek sien nie, daar is vraag op Zoom nie. As daar vraag op Facebook, net weet vir jou sê, as jy vraag op Facebook het, ek sal gaan inloer, ek sal gaan kyk wat die vraag is, en miskien kies ek jou vraag vir 'n volgende keer, omdat ek sien, allemaal sukkel daarmee. Baie dankie dat jy hier was. Lekker aand vir julle verder, en ek hoor graag van julle. Tata!